Ek groet jou weer by vrouwe vanuit neemendheid. Dankie dat jy ingeskakel is. Dit is vir ons so voorreg om met jou op pad te stap en saam met jou vandag weer te kuier. Hier by my is 'n baie spesiale gas, Elna Hasbroek. Ek ken hierdie vrou al 'n hele rukkie en my so voorreg om haar te ken en saam met haar op pad te stap. Sy is 'n gesalfde van Vader, 'n hart vir Vader. Sy sing ook, ek weet nie as jy haar nog nooit gehoor het nie, wil ek julle aanmoedig, gaan kyk bietjie op YouTube. Sy sing 'n liedjie, ek bou 'n altaar vir u o Here. En daar is so salwing op daai liedjie. Maar dis ook 'n vrou wat 'n pad gestap het, wat seer gekry het en wat ook keuses gemaak het, wat gevolge gehad het. Vandag gaan sy dit bietjie met ons kom deel. En weet julle wat so wonderlik is? Romeine 8 vers 28 is so deel van haar lewe. Sy het dit so ervaar. Vir hulle wat God lief het, werk alles ten goede mee. Vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Want wanneer jy regtig deur swaar gaan, word die skrif vir jou 'n werklikheid en sy kan vanoggend daarvan getuig. Elna, so welkom by ons. Baie dankie Elma, dit is my 'n verskriklike groot voorreg om vandag hier te wees, saam met jou en die kykers. Dit is vir my eintlik awesome, want dit voel vir my, ek gaan vandag my kaal uittrek voor die kykers en ek gaan naak voor hulle staan, net soos ek is, en vir hulle sê, dis wie ek is, en dis die pad wat ek geloop het, so dis 'n verskriklike groot voorreg. Dis awesome om jou hier te hê, en ek weet, jou getuienis gaan 'n impak maak. Elna, vertel bietjie vir ons kykers, wie is Elna Hasbroek? Toe ek gedink het oor wat sal ek nou sê, wie is Elna Hasbroek, toe denk ek, eerlikheid, ek het nou 'n lang story wat ek kan vertel, maar ek wil eintlik net sê, Elna Hasbroek is 'n doodnormale vrou, as enkel kind groot geword in 'n wonderlike ouerhuis, letterlik onder die kerkbanke groot geword, as ek my oë oopgemaak het, was ek nog steeds onder die kerkbank, en ek is die vrou van Bux Hasbroek, wat vir my baie lief is, baie onvoorwaardelik vir my lief is, ongelooflike man. Ek is die ma van 3 van my kinders, en ek is al 'n ouma van 1. So, die Here het vir my regtig 'n ongelooflike seëning in my kinders gegee, en dan het ek onlangs ook die pleegma van 2, 'n tweeling geword, en daaroor gaan ons later bietjie gesels. Wat pragtig is, ek het hulle al gesien, hulle is verskriklik mooi daai. Ja, hulle is regtig twee wonderlike geskenke uit Vader se hand, en ek gaan later bietjie daaroor praat. Ja, Elna, jy klim vinnig die leer in jou beroepslewe, want kyk, jy was 'n slim kind op skool. Ek weet, mense vertel dit altyd nie altyd vir almal nie, maar jy was regtig slim, en in jou beroepslewe vorder jy vinnig van een trap na die ander een. Kom ons gesels bietjie daaroor. Ja, eintlik gaan dit nie toe so vinnig nie, jy weet, dis eintlik alles behalwe vinnig. Jy weet, vir 50 jaar het ek geglo, ek is nie mooi genoeg nie, ek is nie maar genoeg nie, ek is nie sportief genoeg nie. En ek het altyd in hierdie minderwaardigheid gelei, behalwe die een ding is, ek het presteer op skool. So dit het my reddingsboei geword. Okay. Ek het daarin vasgegryp en ek het verskriklik hard gewerk om om daai sport uit te leef, want dis waarna ek geglo het, ek kan uitblink. So, dit is vir my, jy weet, dit was die ding wat vir my verskriklik aangetrek het, is ek kon daar presteer. Ja, ja. En dit het gemaak dat ek elke jaar harder werk en harder werk en harder werk, en niemand kon my op daai gebied uitstof nie. So, jy weet, dit het vir my regtig soos 'n reddingsboei geword waarna ek vasgegryp het. En terwyl ek gewerk het, ek het in die landbou sektor gewerk, en dis moes maar meerendeels 'n manswêreld. Yes, yes. So, ek het in die manswêreld, tussen die manne moes werk, en baie hard moes werk om myself te bewys. Die manne het moes net sommer ingestap, en hulle was aanvaar en het in sekere posisies ingestap. Maar ek het nie net in daai posisies ingestap nie. So, ek moes letterlik myself
hard opwerk om in die posities te komen, Elma. En dit was op die opzicht zelf, was een andere story, want ik heb van 7 tot 7 gewerkt. So, dit het weer dan nou my reddingsboei geword. So, ek het van die een reddingsboei naar die volgende een gegaan en gegryp naar die goed wat vir my sekuriteit gegee het. So, jy weet, as een ou nou daar kan sê, dit is wat so, in jaar 2000, word ek toe aangestel in een lekker pos, wat nou een comfortable pos is, net onder die CEO, werkzaam met die financiële directeur, en ek het hierdie ongelooflike pos verdien baie goeie geld, en dit het vir my gevoel, nou het ek bereik wat ek waarvoor ek gewerk het, en nou het ek uiteindelik bewys dat ek goed genoeg is. Ja. Jy weet, so dit het vir my, dit het my anker geword is, ek het gewerk om te bewys ek is goed genoeg. En vir al die jare het ek nooit besef nie, onderhandel ek met mense my waarde. Wow. Ek onderhandel my waarde met mense in terme van, is ek goed genoeg? En ek aanvaar nie wie Vader my gemaakt het nie. Ek onderhandel my waarde met ander mense. En in diezelfde asem, sê ek vir hom, ek is nie meer wie u my gemaakt het nie. Ek wil nou wees wat ander mense wil hê ek moet wees. Ja. Ja, ons het huidig daar oor gelag, toe jy sê, jy was regtig 'n snop gewees. Kom ons gesels bietjie daar oor. Dis 'n type van 'n masker, wat ons dra op die ou einde. Is dit nie so nie, Elmaatjie? Dit is 'n verskriklike masker, want jy weet, omdat jy dink jy is nie goed genoeg nie, so trek jy elke oggend daai masker aan van, ek is verhewe. Want as jy net ordinair en gewoon en normaal is, dan dink ander mense, maar jy is net normaal en jy kan nie jouself aanvaar in daai posisie nie. So, jy sit jou maskertjie op van ek is beter as ander en dan loop jy met daai gesindheid rond, Elma. En dit is die probleem, want as jy met daai gesindheid rondloop, dan verhef jy jouself bo ander mense en dan word jy 'n snap. My kinders het gesê, mama is daarom 'n verskriklike snap. En eintlik in jou hart was jy nie regtig 'n snap nie. En dit is wat ons moet verstaan, wat seer kry doen en wat eintlik, man, het jy begin leef ander se opinie wat eintlik maar 'n leuen was. Is dit nie so nie? Absoluut so. Jy begin nie leef wie Vader jou gemaak het om te wees nie. Jy, soos ek sê, jy negotiate, jy onderhandel wie jy is en jy leef iemand anders. Jy leef nie Elna wat Vader geskep het nie. Jy leef wat ander mense dink en wat ander mense se opinies rondom jou is. En dit is waar die groot probleem kom, want dan leef ons nie wie ons self is en wat hy ons gemaak het om te wees. Ek kan gelukkig vanmôre sê, ek ken die Elna wat Vader gemaak het. En ek sê vir julle sal regtig van haar hou, as jy haar persoonlik leer ken. En dit is 'n voorreg vir my regtig. En daar kom 'n tyd in jou lewe wat jy 'n besluit maak en neem, maar jy het nooit besef die rimpel-effek wat daar die besluit op jou lewe sou gehad het nie. Ja, dit was eintlik die groot begin van hartseer in my lewe. Jy weet, ek wil net gou sê, jy weet, 2 Korintiërs 10 vers 18 was die skrif wat ook vir my totale verandering gebring het in my lewe, en dit sê nee. Al wat saak maak, is dat God met jou lewe tevrede is. Sy goedkeuring is al waarvoor jy moet leef. En dit het vir my beteken dat ek, jy weet, nie met mense se goedkeuring wil wees nie, maar dat ons eintlik met Vader se goedkeuring moet leef, ter wie hy is. Ja. Maar in 2001 raak ek swanger. En dit was 'n verskriklike teleurstelling in my lewe. Wow. Want op daardie stadium pas dit nie in my skedule in nie. Dit pas nie in by hierdie pos waarin ek nou net ingestap het nie, waarin ek 12 ure op 'n dag werk plus nie. Ek het baie rondgereis na al die verskillende afdelings en takke toe, en hierdie swangerskap pas net glad nie in my lewe in nie. En sonder om enigsins enige iemand se opinie te vra, het ek vir Bux gesê, ek is swanger, maar hierdie baba gaan ek nie hê nie.
ek het hom nie die keuse gegee of hy, jy weet, dit met my wil deurpraat nie. Ek het hom glad nie die geleentheid op 'n sê gehad nie. En so middel, so vroeg in Maart, einde so laat Februari, vroeg in Maart 2001, bevind ek my in 'n abortiekliniek. En ek en my man sit en wag. En dit was seker die langste uur en 'n half of 2 ure van my hele lewe. Want die wroging wat deur jou kop gaan terwyl jy daar sit, is eintlik ongelooflik, want jy wil eintlik die hele tyd opstaan en weghardloop. Jy weet dit wat jy nou hier doen is die verkeerde ding. Maar alles wat jy voel, al jou begeertes en jou drome en jou wense oorheers heeltemal hierdie emosie wat jy ervaar, want jy weet as vrou het ons die instink om te vertroos en te beskerm en ons het actually ons wil versorg. En om 'n abortie te doen, druis heeltemal teen hierdie instink in. Yes. Dit is nie 'n normale besluit wat jy neem nie. Maar terwyl ons daar sit, gaan ons deur hierdie proses en ek kon vir jare kon ek die geluide onthou. Ek het die geluide gehoor wat daar binne was. En dit was 'n baie traumatiese ervaring. So ek neem daai besluit en ons voer dit uit en ons gaan huis toe sonder dat enige iemand anders weet ek was ooit swanger of dat enige iemand anders ooit weet daar het 'n abortie plaasgevind. En die volgende dag was ek siek en weet net siek afgeboek en die dag daarna was ek terug by die kantoor en ons hele lewe gaan aan asof daar niks gebeur het nie. Maar die effek daarvan is baie, baie dieper as wat mens ooit kan besef. Ek ervaar dat abortie is die poort na 'n put van depressie. Wow. Die een put waarin jy verval sonder dat jy besef jy is besig om daarin te verval. En ek kom by die punt wat ek voel, maar ek het soveel opgeoffer vir my werk, hulle skuld my. En jy weet, dit is op daai stadium werk ek nog steeds hard, maar ek voel die hele tyd dat iemand moet betaal vir hierdie prys wat ek opgeoffer het. Ek het 'n opoffering gemaak en iemand moet daarvoor betaal. En dit begin met 'n rippel effek van 'n klomp verkeerde besluite na die ander. Een verkeerde, dit was net die deur vir die besluite wat daarop gevolg het. Want so as 'n ou die deur oopmaak, begin die besluite die een na die ander verkeerd loop. Wow, yes. En die ander ding wat daarmee saamgaan is, jy weet, ek praat nie eers hier van die Bybelse impak en wat die woord sê oor abortie en wat, ek praat nie eers daarvan nie, want ons weet dit is verkeerd. Maar wat ek wil sê is dat ek so besef dat daar mense is wat regtig voor daai keuse staan anders as my selfsugtige redes. Ja. Ek het self vir 'n selfsugtige rede gegaan. Want dat daar mense regtig voor daai keuse staan wat vir hulle moeilik is om te besluit want hulle kan moontlik nie die baba versorg nie of jy weet hulle is verkrag en hulle wil nie daardie baba hê nie. Yes. En hoe moeilik daai besluit vir hulle is. Maar die grootste ding is die selfverwerping. Wow. Wat binne in jou begin plaasvind. Daar's so groot selfverwerping dat jy aan jouself so iets kon gedoen het en daar begin ontstaan 'n selfhaat. Ja. En jy weet wanneer jy jouself haat, dan kan jy ook nie aanvaar dat enige iemand anders vir jou kan wees nie. Is so. So die verhouding tussen my en Bucks het regtig skade gelei want hoe kan hy vir my lief wees as ek het hom hierdie baba ontneem? Hoe kan die vader vir my lief wees? Ek as 'n kind van hom het hierdie besluit geneem. En daai word regtig 'n put van 'n diep, diep donker plek wat ek nie vir jou kan beskryf nie. Dit raak so donker dat
daar geen ander uitweg is nie. En ons moet verstaan dat daar mense is wat op hulle self op 'n plek bevind. Ja. As gevolg van besluite wat jy geneem het. Jy het miskien iets anders gedoen. Jy het miskien nie eers nie hierdie besluit geneem nie, maar jy het 'n besluit in jou lewe geneem wat vir jou in 'n plek gesit het waar jy jouself nie kan vergewe nie. En dis 'n verskriklike plek om te wees, want selfs al kom jy by Vader uit en jy aanvaar sy vergifnis, ek het ervaar dat om myself te vergewe was 'n baie, baie moeilike proses. En totdat Vader my na die woord toe gevat het en vir my gewys het, maar dis een van die redes hoekom hy elke dag sê, jy moet die wapenrusting aantrek. Ja, ja. Want jy moet elke oggend daai helm van verlossing op jou kop sit. Yes, want ons moet ons gedagtes gevange neem. Want dit begin in ons gedagtes, ja, ja. Dat ons nie aanvaar dat ons verlos is nie. Ons kan nie daai vergifnis ervaar nie. En dis hoekom ons by die punt moet kom, wat ons elke oggend sê, ek vat dit vir myself en ek vergewe myself. Yes. En sy genade is elke môre vir my nuut. Yes, amen. Dis awesome. Weet jy, Elna, terwyl jy so praat, ervaar ek, jy luister dalk of jy kyk nou en jy's by daai plek in jou lewe dat jy sien, Vader, dis so donker. Ek sien glad nie meer lig nie. Ek weet nie waar ek kan toe nie. En ek en Elna wil nou oor jou lewe spreek. In die naam van Jesus Christus, daar waar jy sit, roep ek 'n nuwe dag en 'n nuwe môre. Ek bid dat jy werklik die mure sal afbreek wat om jou gebou is en dat jy Vader se liefde sal begin ervaar. Daar's niks wat keuses wat jy kan maak wat jou kan weghou van Vader af nie. Niks nie. Hoor my vanmôre, ek weet net ek moet dit vir iemand sê in my gees, ervaar ek dit vanmôre. Jou verkeerde keuses kan jou nie weghou van sy liefde nie. Hy sê, wat sal my skei van die liefde van Jesus? En lank genoeg het jy jouself gekastei, lank genoeg het jy jouself verwerp, lank genoeg het jy jouself in 'n tronk geplas. Vader sê vanmôre, haal ek jou uit, my kind. Elna, kom, skies, ek het net hierdie dringendheid om hierdie woord af te lewer, terwyl jy gepraat het, het dit in my gees pos gevat. Vertel bietjie vir ons, maar ten spyte van alles, kom Vader. En jy drome gehad elke jaar oor die kind, hoe sou hy nou gelyk het, en op sy 15de verjaarsdag. Ja. Ja, Elma, weet jy, Vader het so 'n kosbare manier om altyd terug te kom met 'n nuwe plan vir ons. Amen. Jy weet, en toe, dit is waar dat ek baie gedink het oor hoe sou die baba gelyk het. En was dit 'n seentjie of 'n dogtertjie, want dit was te vinnig, jy weet, dit was te vroeg in my swangerskap. So, en ek het ook die keuse gemaak dat ek nie die baba wou sien nie. So wat ek glo Vader my van beskerm het. En toe in die 5, toe die kind nou 15 sou wees in 2016. Wow. In dieselfde tyd, op die 6de maart, dis omtrent binne 2 weke, 15 jaar, wat hierdie kind sou 15 wees, stuur Vader vir my hierdie tweeling van 15 maande oud. Wow, is dit nie ongelooflik? En dit is vir my so ongelooflik, weet jy, dat ek besef, hy gee vir my 'n dubbele geskenk terug. Dubbele hy kom en hy gee vir my hierdie dubbele geskenk en hy sê, weet jy wat, jy was eintlik so awesome, ma. Ek gee jou nog 2. Ja. En jy kan nou klaar maak met hierdie, want hier's hulle. Kom ons vat hulle vorentoe. En ek moet sê, dit was vir my aanvanklik 'n groot skok, om op hierdie ouderdom weer 2 babas te hê in die huis. Maar dit is so 'n blessing, en baie keer sê mense, oh, jy weet, dis so 'n blessing wat jy vir die kinders is, en sê ek, nee, jy verstaan nie. Die seën wat hulle vir ons in ons lewe is, is baie groter as dit. En weet jy, ek wil vandag vir jou sê, is abortus reg? Nee, ek wil nie eers met jou daaroor praat nie, maar wat ek vir jou wil sê, is dat hierdie besluit wat jy neem, sal vir die res van jou lewe 'n fisiese, emosionele en geestelike impak op jou lewe hê. Totdat Vader kom en hy daai roof afhaal en daai seer gesond maak. Hy vergewe. As jy net
bij hom kan komen. En vir hom sê, jy is jammer. En jy wil aangaan en jouself vergewe. Dan was hy dit so skoon soos die sneeu. Yes, en dit is wat ek vandag vir die kykers wil sê, is dat daar is niks te groot of te klein nie. Daar is nie een groot of een klein saak vir ons vader nie. Dit is net een saak. Dit is net een saak. Ja. En weet jy wat so awesome is van hom, terwijl jy so praat, ervaar ek dit, hy gee altijd een dubbele portie terug. Ja, is dit nie? Dit is die tweeling, dit is vir jou twee kom gee. En vader sê ook, ek is, nou laat jy praat, hy was jou so wit so sneeuw, sê ek, hy verwijder dit so ver, soos die ooste van die weste. Mm-hmm. Weet jy, die bloed van Jesus was heeltemal weg, heeltemal weg. Mense, daar bly niks oor nie. Mm-hmm. As jy vanoggend na die kruis kom en jy sê, vader, ek is so jammer, ek het 'n verkeerde besluit geneem. Weet jy wat, want soos Elna vanoggend vir my, praat ek en sê, verkeerde besluit, wil die vijand gebruik om jou uit vaderse roeping uit te hou, om die salving wat vader op jou leven geplaas het, te kniehalter, want hy haat die kinders van vader, en hy sal dit doen, en waarmee kom hy? Condemnation, wat is skuldgevoelens? Ja. Hy bly skuldgevoelens op jou sit, weet jy wat, en dan voel jy, ek sal nooit goed genoeg wees nie, maar ek wil vanmorgen vir jou sê, vader, maak jou waardig. Die bloed van Jesus maak jou weer goed genoeg. Is dit nie so nie, Elna? Dit is absoluut die waarheid. Hy, die vijand gebruik al hierdie besluite. As hy net jou een keer kan pooi, dan glo jy juist nie waardig om jou roeping te vervul nie. Wow. En dit is wat ek net weer, nou wil ek weer hierdie skrifie vir jou gee. In 2 Korintiërs 10 vers 18, wat sê nee, al wat saak maak, is dat God met jou leven tevrede is. Yes. Sy goedkeuring is al waarvoor jy moet leef. Wow, geen ander mense goedkeuring nie, net sy goedkeuring is waarvoor ons moet leef. Elna, sal jy vir ons kykers bid asseblief? Vader, ek kom vanmôre, yes, Lord, en ek bring elke kyker wat onder skuldgevoel leef, yes, wil ek vanmôre bring en voor die voete neerlê, Vader. Vader, het die seun gestuur en een druppel van Jesus' bloed het gekom en alles uitgewis. Al die skuldgevoelens en sondes waarmee ons lewe en verkeerde keuses wat in ons lewens gedoen het. Vader, ek bring dit vanmôre voor u en ek vra dat u ons sal vergewe. Yes. Ek vra, Vader, dat u elke kyker daar waar hulle kyk, daar waar hulle sit met hierdie seer, yes, dat u net daar die seer sal wegvat. Dat u hulle sal laat sien wat u van hulle dink. En dat hulle sal ervaar, Vader, dat u vir hulle lief is, onvoorwaardelik, en dat niks wat ons gedoen het, yes, ons kan skei van die liefde nie. En dat die liefde in hierdie tyd nooit vir ons verander het nie. Baie dankie dat ons kan ervaar, Here, dat u vrede oor ons neerdaal. Vader, dat ons elke dag net een nieuwe portie van die genade en verlossing sal aanvaar. Ons dankie daarvoor in Jesus' wonderlijke naam. Amen. Amen. Dankie Elna, was een voorreg om saam met jou te kuier, maar ons kuier volgende week weer saam met Elna, moet nie mis nie, dan gaan sy aan met haar getuienis. Ja, terwyl Elna so bid, denk ek aan wat die woord sê, hy sê, daar is dan nou geen veroordeling vir hulle wat in Christus is, vir hulle wat nie na die vlees wandel nie, maar na die gees. Onthou dit altyd, daar is geen veroordeling nie, en wanneer veroordeling kom, kan jy dit teestaan in die naam van Jesus Christus, en sê, ek is nou maar eenmaal, een geseënde van die Here. Ek groet jou tot volgende week, tot ziens.